Skakel in by In die Tonnel. Ons gaan lekker sport gesels wat die komende naweek plaasvind, Saterdag en Sondag, internasionaal en ook in Windhoek en reg oor Namibië eintlik. En daar's groot rugby waar ons gaan gesels. Dit is die semifinale van die Verenigde Rugby Kampioenskap, die groot wedstryd op Loftus Versveld. Dit is die Sharks en die Bulls. En skakel in, want ons hoor wat sê Ruan Nortje, die kaptein van die Bulls. Ons hoor ook wat sê Siya Kolisi. So hulle gee hulle mening van wat hulle te wagte is Saterdag, en Mike Potgieter gesels ook saam. Daar's 'n groot tennis, Franse Ope. Dis die eindstryd die komende naweek. Ons hoor ook wat sê Aryna Sabalenka. Sy speel in die eindstryd teen Coco Gauff Saterdag en sy gee haar mening. Dis haar eerste eindstryd ooit in Frankryk of in die Franse Ope. Dan ook komende Woensdag is dit die cricket. Dit is die toets cricket finaal. Dit is die Suid-Afrikaanse Proteas, die manspan wat speel teen Australië by Lords in Londen. Ons hoor wat sê die afrigter Shukri Conrad van Suid-Afrika se span. En dan is dit ook golf waarna ons gaan kyk, en ook sokker en fietsry. So dis 'n besige sportnaweek. 'n Groot eindstryd ook in die Namibiese rugby, die Premierliga. Dit is Saterdag 3:45 by die Hage Geingob Stadion in Windhoek. Dit is Wanderers, dis FNB Wanderers wat speel teen FNB Kudus. Groot eindstryd wat daar plaasvind. Ons kyk ook na vele ander Namibiese sport. Hier alles gebeur of alles te vind hier in die tonnel.